Goeiedag en weer eens baie welkom by die PPN span. Baie dankie vir die skenking van geld en melk wat ingekom het vir die 9 maande oue seentjie. As gevolg van al julle klereskenkings kon ons hom help met klere tot en met hy 2 jaar oud is. Hy het ook sommer nou 5 kombersies waar hy voorheen onder 'n groot dubbelbed kombers geslaap het. Gepraat van komberse, as jy ekstra beddegoed in jou kas het, ons wil graag vir 13 gestremde kinders van Belhar elkeen hulle eie warm kombers gee. Gee asseblief af by die kerkkantoor as jy hiermee kan help. Ons wil ook dankie sê vir die paar jeans wat ons al ingekry het vir die 14-jarige seun in ons gemeente. Dis 'n lang koue winter, so as jy kan help, sal nog 'n paar kledingstukke vir hom baie waardeer word. Hy dra nommer 7 skoen en 'n 14 tot 15 jaar klere. Onthou asseblief ook van die mooimaak sessie by Kraaifontein te huis. Sit asseblief jou naam op indien jy een Saterdag wil help met die ophang van gordyne, die insit van kassies en beddens oortrek. Tieners wat wil kom help is ook baie welkom. Dan is daar 3 seuns vanuit Fisantekraal en Klipheuwel omgewing wat gekies is om deel te neem aan die Afrika Stoei Kampioenskappe. Dit is 'n groot eer en 'n groot prestasie vir hierdie kinders, maar hulle het befondsing nodig. Indien dit op jou hart is om te help hiermee, praat asseblief met Sanet. Ons weet dis nou eers Junie maand, maar 'n mens kan nie te vroeg begin aan hierdie heerlike projek nie. Ons gaan weer die Kerspakkie projek doen en soek by voorbaat hulp met die verf van die boksies. Verlede jaar het ons 'n borg gekry om die 200 boksies te koop en iemand anders het R10,000 geskenk om die boksies vol te maak. As jy op enige manier hier wil betrokke raak, praat met ons. Dalk weet jy waar ons goedkoop boksies kan kry, of dalk wil julle as gesin of selgroep elke maand ietsie bymekaar sit en self 'n boks volmaak. Hoe jy ook al wil help, ons luister graag. Steeds op die feestelike nuus. Dis weer gemeentekamp 30 September tot 4 Oktober. Dis elke jaar so lekker kuier en eet, maar ons praat nie daaroor nie. En dis die perfekte manier om 'n bietjie te ontspan en om gemeentelede beter te leer ken. Die kamp is hierdie jaar by Dwarskersbos en jy bespreek vir hierdie lekkerte by Elsabie of by die kerkkantoor. Die jaarlikse jubeldansfees gebeur die jaar op Saterdag 17 September en hiervoor bespreek jy ook by Elsabie of die kerkkantoor. Ons hoop jy het 'n lieflike dag verder. Totsiens. Is nou jy?